Goeiemôre. Jy ken nie onsse Vader seker al goed. Baie mense in die wêreld ken nie onsse Vader. Mense hoor dit, lees dit op verskillende plekke. Die bekende teoloog N.T. Wright skryf oor die onsse Vader en dan sê hy die onsse Vader is soos 'n huis en dit 'n voordeur waar mense instap en mense moet binne die huis gaan sit en mense moet dit inneem en dat dit deel word van jou en dat jy leer uit. En die rede hoekom hy dit sê is omdat dit begin met onsse Vader. Wat beteken in daai tyd se kultuur het mense geweet kinders leef soos wat hulle pa leef en soos wat hulle vader leef. So die onsse Vader was eintlik 'n manier om te word soos wat jou pa wil hê jy moet leef. So wanneer jy bid, laat die koninkryk kom, laat u wil geskied, laat al die dinge wat in die hemel is hier op die aarde ook waar wees, gee my vandag die daaglikse brood en so voorts, dan word dit eintlik deel van wie jy is. Dis jou identiteit. So gaan sit in die huis en word deel van onsse Vader wat in 'n huis is en word soos wat jou pa jou geleer het vandag.